Goeiedag vriende, kom ons raak stil voor die Here. Here U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is, wat was en wat sal wees. Amen. Geliefdes, ek groet jou in die naam van God ons Vader en die opgestane Here Jesus Christus, wat deur sy gees by jou is. Baie welkom weer vanmôre bent hier die virtuele erediens. Uh ons gaan verder met Psalm 23 vandag die laaste vers. Ehm um, ek het so 'n stukkie geskiep. Uh ek sal dit op 'n stadium terugkom daarna toe. Maar dit nou eers daar. Ehm um, ek hoop dit gaan goed met jou. Uh klompie van ons mense het uh siek geraak. Dankie Here dat hulle nie ernstig siek geraak het nie. En uh, indien jy siek is, uh gaan my gebed uit na jou toe dat die Here jou sal aanraak met gesondheid en pas jouself op en dra 'n masker en dan wil ek tog ook iets sê van môre. Ek dink dis ons verantwoordelikheid om te gaan inent want weet jy wat gebeur dan? Dan kan ons met vrymoedigheid in die kerkgebou wees want dan weet ek dat daar uh, nie iemand sal wees wat ernstig siek sy word nie want hierdie ding gaan maar met ons wees en bly. Maar kom ons op hierdie punt, kom ons raak net eerstil voor die Here dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie baie dankie. Dankie dat ons vanmôre weer 'n keer rondom U woord kan saam vergader. Here, dankie dat U woord nie verander het in dit wat U vir ons beloof het, jare gelede tot vandag toe nie. Dankie dat dit dieselfde is, Here, want U die is dieselfde. En daarom kom ons vanmôre en ons kom vra vir U dat U ook hierdie en ons harte sal oopbreek dat ja Here dat dat ons sal verstaan en en dat u kom vrese uit ons uit lewe uitneem uit ons lewe uit. Here daar's soveel mense wat met vrees lewe vandag. Uh, Vader asbief uh, kom u en kom raak ons aan deur u gees uh, met vrede, met liefde, met hoop vir môre. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Mevriende ja Uh, ons gaan aangaan met Psalm 23. Nou hierdie Psalm is nie 'n Psalm van Dawid se vertroue of geloof nie. Dit gaan eintlik oor die goedheid van God. Hierdie Psalm gaan eintlik alles net oor God. Ehm um, ons praat baie keer dat jy toegewy is aan Jesus uh, of, of aan God. Uh, maar hierdie Psalm uh, keer dit ondersteboe. Hierdie Psalm handel nie oor jou toewyding aan die Here nie. Dit gaan oor die Here se toewyding aan my en jou. En hierdie Psalm sê die Here, ek gaan 'n paar dinge vir jou doen want ek is 'n goeie God en ek is lief vir jou. Dis dis wat dit oor gaan, maar dan wil ek ook sê om by aan te sluit is ek lees in hierdie week uh, iewers, ek kan nou nie onthou waar nie dat daar 'n minimum van net so iets soos tussen 20 en 30 mense, 'n persent mense wat hoopvol is hierdie, oor die toekoms. Nou mag hierdie Psalm vir môre vir jou iets gee dat jy weer hoopvol raak oor die toekoms. Kom lees saam met my. Psalm 23 vers 1. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groenwyvelde en na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam en wil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade, wie ek sal geen onheil vreesie want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Hy berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. Hy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volk al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van da. Nou vandag gaan ons kyk na vers 6. Net goedheid en guns sal my volk al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van da. Dis die hemel. Dis die toekoms. Elke keer as jy my vriend gaan bekommerd raak oor die toekoms, moet jy hierdie laaste vers van Psalm 23 on, on, onthou. As jy bekommerd is, as jy genig om angstig en vreesbegevange te wees oor die toekoms, onthou hierdie vers want hierdie laaste vers vertel ons drie belangrike redes waarom jy nooit bang moet wees vir die toekoms as jy gelowige is nie. Nam die eerste rede wat ek vir jou wil deel vanmôre is omdat God se goedheid oor my waak. Die Bybel sê net goedheid sal my volk al die dae van my lewe. Het jy gedink en geweet dat jy nog nooit 'n sekonde van jou lewe gehad het dat God jou nie dopgehou het nie? Hoekom omdat hy, hy jou geskep het om jou lief te hê en hy's 'n goeie God. Hoe kan die Here my verlangstel? Die God wat trillioene sterre geskep het, kan so, seker tog gelyktydig vir biljoene mense sorg? Jy verstaan nie hoe groot God is as jy nie verstaan dat God 100% aandag aan jou kan skenk terwyl hy ook 100% aandag aan almal ander gee nie. Hy is God. En daarom daar was nog nooit 'n oomblik in jou lewe dat die Here nie na jou gekyk het nie. Hy ken elke detail van jou lewe. Hy ken die hoogtepunte, hy ken jou laagtepunte, die goeie, die slegte, die ups en die downs. Trous die Here ken jouself beter as wat jy jouself ken. Hoekom? Want hy's 'n goeie God en die goedheid van God volg altyd my al die dae van my lewe. Ek <coughs> skuis toe. Psalm 145:20 staan daar. Die Here beskerm of bewaar almal wat hom liefhet. God se goedheid waak oor jou. Hy beskerm jou eintlik. Jy word beskerm teen duisende dinge wat jy nie eers weet wat jou se so getref het nie. Ongelukkige wat jy onkonbeland het. Probleme wat jy sou kon ervaar, besluite wat jy sou geneem het en God het dit gekeer dat dit gebeur het. Hoe beskerm die Here jou dan? Wel, een van die maniere is engele Die Bybel sê dat God engele geskep het om oor jou te waak. Engele is werklik wat die Bybel vertel het vir ons. Daar's egter baie leuns en mites en wat wanopvattinge oor engele. Maar ek wil net 'n paar dinge vir, vir jou sê wat ek het ongelukkig nie tyd om in jyle boodskap vanmôre daaroor te bring nie. In die eerste plek het engele nie 'n menslike fisiese liggaam nie, hulle is geeslike wesens. Jy sal waarskynlik nooit in jou lewe interaksie met hulle hê nie, maar hulle waak oor jou. Hulle beskerm jou. Die Bybel sê in Psalm 91:11 Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Met ander woorde, engele is dis soos onsigbare helpers. En daar's baie maniere waarop hulle dit kan doen, maar een van die maniere is om omstandighede te skep wat jy nie eens van weet nie. Jy weet nie eens hoeveel keer jy deur die goedheid van God gehelp is nie, omdat God sê my goedheid en my gun sal altyd by jou wees al die dae van my lewe. Wat beteken dit? Dit beteken nie net dat net goeie dinge met jou sal gebeur nie. Dis duidelik nie waar dan nie. Dit daar gebeur mos baie slegte dinge. Slegte dinge het met Dawid ook gebeur. Wanneer die Bybel sê God se goedheid sal my elke dag van my lewe volg, beteken dit dat God sal verseker dat dat daar goed sal uitkom uit alles wat met my gebeur, sleg selfs die slegte dinge. Ja, dis die belofte. Almal kan die goeie uit die goeie voortbring. God spesialiseer daarin om hom goed uit sleg voort te bring. En dis die groot belofte van Romeine 8:28. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Die implikasie is natuurlik van hierdie vers, alles werk egter nie ten goeie mee vir almal nie. Want as jy God se plan vir jou lewe ignoreer, as jy nie in God se liefde probeer leef nie, werk alles nie ten goeie mee nie. Dan werk dit ten kwaad uit in jou lewe. Maar is 'n belofte dat alles sal goed uitwerk vir die wat God liefhet, wat regtig God se pad wil loop, wat God se voornemens wil volg, maak nie saak wat gebeur nie. <coughs> Ekskuus tog. As jy deur 'n slegte tyd gaan, sien jy nooit nooit die goeie in daai oomblik. Dit is 'n feit. Maar God is nog steeds aan die werk. Hoekom? Omdat sy goedheid my elke dag van my lewe volg. Wees verseker daarvan. Die tweede rede waarom jy nooit die toekoms hoef te vrees nie, maakie saak wat gebeur is nie, is omdat God se genade in my werk. Terwyl God se goedheid om my werk en dit vir my uitkyk, werk God se genade binne in my. Die Bybel sê dat sekerlik nie net goedheid, nie, maar guns my sal volg al die dae van my lewe. Wat is guns? Guns is genade in aksie. Jesaja 60:10, "In my genade ontferm ek my oor jou." En dis dieselfde woord as hierdie guns dat ek dit verduidelik was die verskil tussen God se goedheid en God se guns. In die eerste plek is God se goedheid wanneer God my gee wat ek nie verdien nie. Ons verdien nie al die seëninge wat ons in die lewe het nie, die lug wat jy inasem het jy dit verdien. Die feit dat jou hart nog een keer geklop het vanmôre, verdien jy dit? Nee. Die meeste nie dinge in die lewe is genadige geskenke en alles wat jy in jou lewe het, is 'n geskenk van die Here. Wat is genade of guns dan? Dis presies die teenoorgestelde genade en dis wanneer God my nie gee wat ek eintlik verdien nie. Ek verdien straf vir al die maniere waarop ek gemeen was, ek verkeerd was, ek gesondig het, misluk het, selfgesentreerd was. As God ons alles gee wat ons verdien, sou ons nie kon nasemal nie. Goedheid en guns altyd aan my vol. Die vraag is natuurlik waarom het ons genadig, genade nodig? My vriend omdat ek en jy onvolmaak is. Ons almal sondig. Ons doen nie altyd die regte ding nie. Ons het die heeltyd vergifnis nodig. Jy het die heeltyd God se genade nodig. Das dan nare is dat God se oordeel my lewe lank my sal volg nie. Is jy nie bly daaroor nie? Dis alom honderde in drie noeme 'n hele aantal maniere waarop God se genade betoon. En ek gaan dit lees en ek wil hê jy moet na die werkwoorde luister. Dis voorbeelde van God se genade teenoor jou. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sondes vergeet of vergewe. My siektes genees wel. Ek ek sê hy vergewe en vergeet dit. Wat my die goeie in oorvloed laat geniet. By die heiligde krag van die arend skenk. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken nie, nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie, want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is so groot as sy liefde vir die wat hom dien. Weet jy glo jy dit. Jy dink dat God steeds probeer om jou by te kom dalk oor iets wat jy lank gelede gedoen het. Onthou dat die Here dra geen wrokke nie. Geen mens sal jou ooit lief hê soos wat Jesus jou lief het nie. Hy volg jou lewe met goedheid. Hy gee jou die dinge wat jy nie verdien nie en hy gee jou nie die dinge wat jy wel verdien nie. Want hoor mooi, so ver as die ooste van die weste af so verwyder hy ons oortredinge van ons. En hoor hierdie ene. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontfermde Here hom oor die wat hom dien. Is jy nie bly daaroor nie? maar God se genade jou elke dag in jou lewe vol. Dit beteken dit mos dat jy een met enige probleem en enige mislukking wat daar onder die son is, enige tyd na die Here kan kom. Maakie saak waarder jy gaan nie. Dit vat jou vrees weg. Hebreërs 4:16 sê, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so be regte tyd gered kan word. My vriend, soms het ons sondes wat ons aanhoudend laat struikel en jy het 'n probleem dalk met woede jy's geneig om jou hier meer oor en oor te verleur of jy's geneig om stiltype te kry en alles oor en oor af te sluk of jy het elke probleem met jaloesie en jy kan net in jou mond hou nie en jy skinder en jy kritiseer heeltyd en sê gemeene dinge en dit laat 'n mens sleg voel dat jy aanhou dan terugkeer na God vir dieselfde sondes Here ek het dit weer gedoen en dan dink jy dat die Here gaan moeg raak vir jou Die Here raak nooit moeg om jou te vergewe nie, nooit nooit nie. So moenie terughou nie want sy genade ingangs volg jou elke dag van jou lewe. En daarom as jy die toekoms in die oë kyk en jy ten volle verstaan dat God nooit nie vir my goed is nie en dat God nooit my nie genadig is nie. Wie wat? Dan verdooi jy in vrese. Jy en ek weet nie wat volgende week of in die volgende 10 jaar gaan gebeur nie, maar ek weet dit. God se goedheid sal by my wees en hy sal goed uitbring selfs uit die slegte dinge. En ek weet dat God se genade in gans met my sal wees. Hy gaan my vergewe sonder veroordeling met al die slegte dinge. So waaroor ons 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 bang of bekommerd. Vrees kom as jy bang is vir straf of vrees kom as jy bang is dat jy nie sal hê wat jy nodig het as jy daar kom nie. God se goedheid en guns sal my bybly al die dae van my lewe. Miskien sê jy daal vanmôre, wel Chris, ek voel nie altyd God se goedheid en guns in my lewe nie. Nou wie het gepraat oor van gevoelens? Want jy sien my vriend, gevoelens is onbetroubaar. Gevoelens kom en gaan. God is nie 'n gevoel nie. God is altyd goed vir jou, of jy dit voel of nie. God is altyd genadig vir jou, of jy dit voel of nie. Dis gebaseer op wie Hy is en nie hoe jy voel nie. En nou hier's 'n derde rede waarom jy nie die toekoms hoef te vrees nie. God se heerlikheid wag op my. Hoor hierdie vers weer 'n keer. En ek sal tuis wees in die huis van die Here tot en lengte van da. Dit beteken vir altyd. Dis die woorde wat vandag met môre verbind. Die lewe hier op aarde is nie die einde nie. En daarom sê hierdie vers: Ek en jy hoef nie die dood te vrees nie, want die dood is nie die einde nie. Dis 'n oorgang. Ons gaan hemel toe. God spaar die beste vir laaste. As jy Jesus liefhet en ken, as die Here jou Herder is, dan word dit net beter en beter. Maar selfs al het ek 'n moeilike lewe hier op aarde sal ek vir ewig in die huis van die Here woon waar daar geen droefheid meer is nie, nie meer lyding nie, nie meer sonde nie, nie meer siekte nie, nie meer hartseer nie, nie beproewings nie, nie meer pyn nie en dit is ongelooflik. Volgende naweek gaan ek 'n hele boodskap net oor die hemel spandeer. Nou as baie mites oor die hemel, wanopvattinge, leëns wat net nie waar is nie. Hier hierdie naweek wil ek net een vraag vra: Wat maak die hemel die hemel? Waarom is dit so anders? Dats baie dinge wat anders is oor die hemel, maar die grootste van alles is is dat dit die tuiste is van God se volle heerlikheid. En God se heerlikheid is al die goeie dinge wat hy vir ons doen. <coughs> dis sy karakter, dis gebaseer op wie hy is en hoe hy is. En ons kan nou al 'n stukkie van God se heerlikheid sien as jy na die hemel kyk, sê die Bybel in Psalm 19:1, die hemel getuig van die mag, die heerlikheid van God. My vriend kyk na al die sterre God is so groot en magtig. Kyk na die son en die maan. As jy kyk na die miljoene soorte plante en diere wat die Here geskep het, dan sien jy die heerlikheid van Hom. As jy die asemrowendheid van 'n sonsopkoms sien, 'n sonsondergang, dan sien jy die heerlikheid van God. Ons sien 'n klein stukkie van die heerlikheid van God, selfs op hierdie gebroke planeet. Ek kan die heerlikheid van God in jou sien, al is jy gebroken, omdat jy die beeld van God in jou dra. Maar die Bybel sê eendag, wanneer jy in die hemel kom, kan jy die volle heerlikheid, die volle goedheid, die volle grootheid van die Here sien? Jy sien dit nie nou nie, jy sien net 'n stukkie. Ek wil jou 'n paar verse sê, die of gee. Die Bybel sê in Jesaja 53:15, u uh, kyk van die hemel neer en u aanskou uit u heilige en heerlike woning. Die Bybel vertel ons van Stefanus wat die eerste Christenmartelaar was, en terwyl hulle hom stene ge met klippe doodgooi en hy besig is om te sterf, sien hy in Handelinge 7:55 Stefanos vol van die Heilige Gees het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien. Omdat God se heerlikheid in die hemel volkome is, eendag gaan ek en jy ook die Here se heerlikheid in volkomeheid sien. Nou kan ons onsself nie eens indink hoe die hemel is nie. Die waarheid is is dat nie een van ons kan verstaan hoe asemrowend die hemel is nie, want jy sien ons het nie die, die breinkapasiteit daarvoor nie. Ons lewe in 'n 3-dimensionele wêreld. Da's baie in die dimensies waarvan ons nie eers weet nie. Waarvan ons nie eers bewus is nie. En daarom om die hemel te verstaan terwyl ons op hierdie aarde is, is om soos 'n muur wat die internet probeer verstaan. Jy het net nie die breinkapasiteit nie. Alles wat in die Bybel gebruik word om die hemel te beskryf is bloot metafore so dat ek en jy kan verstaan hoe dit lyk dat ons 'n idee het. Maar daar is baie meer straate van goud of poorte van parel. En daarom jy kan die mooiste preentjie wat jy ooit in jou lewe al gesien het, iewes of wat ook al gesien het, maal dit met 'n biljoen keer sonder sonde hartseer of swaar kry, dan verstaan jy nog steeds nie wat lyk hier hom nie. Want dit staan in 1 Korintiërs 2:9, wat die oog nie sien nie, wat wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. So waarvoor in die wêreld is jy bang? Waarvoor is jy bang vir die dood? Jy gaan op 'n beter plek wees as die Here jou herder is. Ons kry nie 'n volledige beeld van hoe die hemel gaan wees nie, maar God gee vir ons 'n paar wenke in die Bybel en een van die dinge wat die Here vir ons sê, omdat hy 'n goeie God is, hy gaan sy heerlikheid met sy kinders deel. En dis te moeilik vir ons om te begryp, ons onvolmaakte sondas. God wil sy heerlikheid met ons deel, ja. Romeine 9:23. So sou hy ook die rykdom van sy heerlikheid bekind maak oor die voorwerpe van sy onverwarming die mense wat hy van tevore voorberei het om in sy heerlikheid deel te hê. Hoor mooi, ek en jy is voorwerpe van sy onverwarming genade wat hy vooraf voorberei het. Jy's 'n voorwerp van God se genade en hy het dit vooraf voorberei. En daarom wat ek nou met jou gedeel het, is 'n teenoordele vir jou drie grootste vrese as jy dit verstaan sal jy vreesloos wees jy sal 'n nuwe vlak van vertroue hê en jy sal beslis nie bekommerd wees oor die toekoms nie nou wat is die implikasies van hierdie drie waarhede tussen nou en wanneer jy hemel toe gaan wat beteken dit vir maandag môre dat god se goedheid oor jou waak dat god se genade ingrins in jou werk en god dat god se heerlikheid op jou wag dis nou hoe jy voluit gaan lewe vreesloos die eerste is die implikasie is ek moet dankbaar en vryglewe bly want God is so goed vir my. God is vrygewig teenoor my en God verwag dat ek die res van my lewe dankbaar en vrygewig sal wees met ander. Kom ek wys jou 'n paar verse. Psalm 118:29. Loof die Here want hy's goed, dan sy liefde is aan geen einde nie. Die Engelse vertaling sê: Give thanks continually to our Lord because he's so good and because his mercy will never run out. Deurlopende genade verdien voortdurende dank teenoor die Here. En daarom moet ek en jy 'n houding van dankbaarheid vir die res van ons lewe ontwikkel. En ek weet nie of jy kan onthou in een van die vorige boodskappe in hierdie reeks het ek vir jou genoem dat daar baie studies is wat wys dat dankbaarheid die gesondste menslike emosie is en, en dat as jy die uh, houding van dankbaarheid ontwikkel, jy gesonder en gelukkiger sal wees, gelukkiger sal wees. En daarom het jy paniek aanval, het jy angs of vrees in jou lewe. Jy kan nie op dieselfde tyd dankbaar wees en ook angstig wees nie. Dit is onmoontlik. En daarom as jy bang is, is jy op daardie oomblik nie dankbaar nie. Hoekom? Want as ek bang is, is ek op myself gefokus. As ek dankbaar is, fokus ek op ander en op die Here wat hulle vir my gedoen het en wat God vir my gedoen het. Jy haal die fokus van jouself af en vrees en angs verdwyn. En daarom is dankbaarheid een van die teenmiddels teen angs in jou lewe. Die Bybel sê in Hebreërs 12:28, laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontsag soos hy dit wil onwankelbare koninkryk beteken ek hoef nie bang te wees nie want ek kan dit nie verloor nie ek moet net 'n daaglikse gewoonte ontwikkel om dankbaar te wees vir alles in die tweede reaksie en dis ook 'n teenoor hulle vir vrees is vrygewigheid god sê ek is goed vir jou ek wil hê jy moet goed wees verander ek is vrygewig met jou ek wil hê jy moet vrygewig wees met ander ek gee vir jou jy vir ander Die Bybel sê Matteus 10:8: "Julle het dit verniet ontvang, gee dit ook verniet." Dis interessant want studies het ook gewys dat hoe meer vrygewig jy is, hoe minder as jy bang, hoe meer jy gee, hoe meer vrede het jy. Hoe meer selfvertroue het jy, hoe minder angstig is jy. Die Bybel bevestig eintlik dat vrygewigheid nog 'n teenoorlae is vir vrees, omdat as jy vrygewig is, haal jy die fokus van jouself af en jy het plaas dit op die mense wat jy help. Hier is 'n goeie voorbeeld daarvan Psalm 112 vanaf vers 5 af oor hierdie vrygewigheid. Dis 'n goeie mens wat hom ontferm en wat uitleen en in al sy sake reg optrek, optree. Met ander woorde, het jy blyplek nodig vanaand? Bly by my. Het jy geld nodig vir kos? Hier is 'n bietjie geld vir kos. Wat het jy nodig? Het jy nodig dat jy 'n dokter toe neem? Ek vat jou. Vrygewigheid op elke terrein van jou tyd, talente, geld, komplemente, alles. Hoor nou wat gebeur dan. Verslegte tyding is hy nie bevrees nie hy's gerus hy vertrou op die Here hy voel hom veilig hy sê ek bevrees nie hy sal nie neerlaaf van sy vyande aanskou hy gee middellyk vir die armes wat hy doen is reg en bly want hy geniet hoe hy aansien en daarom my vriend ek wil jou uitdaag op hierdie punt wat daarvan ons ek en jy die volgende 30 dae ons verbind daartoe om oor niks te kla nie ons gaan oor niks kla nie ons gaan ons oor niks bekommer nie in plaas daarvan gaan ons dankbaar wees en vrygewig wees Dink jy dat jy in 30 dae beter sal wees? Verseker. Studies het gewys dat as jy nie net so leef dat jou brein chemie verander en dit verander jou gedagtes ten goeie. En daarom wil ek jou uitdaag om 'n lys te maak van dinge waarvoor jy dankbaar is. Moenie net God dank vir die son en die maan en ontbyt en jou eggenoot nie, maar gaan dink ook oor al die geestelike seënings wat ek en jy so maklik vergeet wat God vir ons doen. Al sy goedheid en guns elke dag. Gaan skryf dit alles neer. Gaan sit dit langs jou bed vir die volgende 30 dae. En voordat jy uit die bed klim, werk aan jou verhouding van dankbaarheid en noem dit alles vir die Here. Dit sal jou lewe verander en dit sal jou brein hervorm. Dit sal allerlei gesondheidsgeestelike en fisiese voordele inhou as jy dankhouding van dankbaarheid ontwikkel. Ek wil net gou hierdie selfoon van my regmaak hierso. Ehm um, wat toe mag. As, ons hoop maar hy uh, gaan nie weer op WhatsApp nie. <laughs> Hier is die volgende ding. Nadat ek Dankbaar en vrygewig gebly het moet ek almal genadig wees want God is so genadig met my. Hoe me meer genadig jy met ander mense is, hoe minder bang is jy in die lewe. Genade en vrees woon nie in dieselfde brein nie. Efesiërs 4:32 sê: Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Wie weier jy om te vergewe? Wie weier jy om te laat gaan? God was my genadig. God het my vergeef. Ek gaan jou genadig wees en ek gaan jou vergeef. Want weet jy wat dit is om genadig te wees? Dis 'n ander naam vir liefde. Wanneer jy iemand genadig is, is jy lief vir hom. En liefde volgens die Bybel is 'n deurdreindel vir vrees. 1 Johannes 4:18. Waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdry vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. Vrees beteken dat ek nie dat dat ek nie dink dat God barmhartig of genadig sal wees nie. Hy gaan my straf die een wat vrees het nog nie liefde se liefde het nog nie volwasse geword nie. Elke keer as jy God se liefde by die voordeur van jou lewe innooi, gaan vrees by die agterdeur uit. Elke keer as jy vrees by die voordeur van jou lewe innooi, gaan liefde by die agterdeur uit. Hoekom? Omdat vrees op jouself fokus en liefde op God en op ander gefokus is. Nou, hoe weet jy as iemand die genade van God nie verstaan nie? Hulle is niemand genadig in hulle lewe nie. Hela besef nie hoe veel hulle vergewe is nie. So hulle wil almal aantree. En daarom is ek onthou hoeveel God my vergewe het en ek onthou hoeveel van my skuld en skaamte God uitgewis het. Kan ek baie sag en genadig teenoor jou wees? En daarom omdat God so goed is, moet ek genadig bly teenoor almal, want God is my genadig. En nou hier is die derde implikasie. Om volheid en vreesloof te lewe, moet ek my lewe leef tot eer van God, want hy gaan sy heerlikheid met my deel. Nog 'nne mense het, hoe leef ek tot eer van God? Duidelik is die werk in die buurt. Hoe leef ek tot eer saam met my gesin, saam met ander mense? Matteus 5:16 sê, laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Dis die sleutel. Goeie werke. Jy probeer nie net om jou beste vir die Here te doen en hy sê dit bring eer aan hom. Wat gebeur as jy jou lewe tot eer van God leef? Dit maak jou lewe oop vir meer van God se goedheid, vir meer van God se barmhartigheid, vir meer van God se genade, vir meer van God se heerlikheid in jou lewe. Die Bybel sê dit in 1 Petrus 1:3. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en aan hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het eer sy heerlikheid en mag. Eendag my vriend, gaan jy deel hê aan God se goedheid en God se heerlikheid. Kom ek sluit af. As jy nou dink aan die toekoms, die volgende 6 maande, die res van jou lewe, hoe sien jy dit? Is jou gedagtes gevul met twyfel, verwarring, angs, vrees, bekommerdes? Dan beteken dit dat jy nie gefokus is op hierdie laaste vers van Psalm 23 nie. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van daardie. Dis die teenmiddel vir die grootse vrese oor die toekoms. My vriend, jy het 'n keuse. Jy kan nie kies wat die res van jou lewe met jou gaan gebeur nie, maar jy kan kies hoe jy reageer. Jy kan die toekoms sinies, krities, as pessimis, as dwifelharde gemoed gaan. Jy kan die toekoms te gemoed gaan en nie ergste verwag. Jy kan dit ondankbaar in die oë kyk. Jy kan die toekoms ingaan en ander mense in genadig wees nie. Jy kan tot eer van jouself lewe of jy kan die toekoms te gemoed gaan met dankbaarheid, met vrygewigheid, met genade, met die heerlikheid van God. Watter eene dink jy sal gelukkiger jou gelukkiger en meer suksesvol maak. Watter een ding jy sal die glimlag van die Here uh, uh, op sy gesig bring en die beloning van die hemel bring. Dis ongelooflik hoe anders jy voel oor die lewe wanneer jy in die goedheid van die Here begin lewe en jy begin lewe vir die goedheid van die Here. En daarom soos ek gesê het, dan gaan baie in jou lewe gebeur wat jy nie kan verklaar nie. Maar jy kan dit met selfvertroue in die hoof bied want jy weet verseker dat goedheid en guns my sal volg en God sal die goeie dinge uitbring selfs uit die slegte maakie saak wat nie selfs as 'n geliefde sterf sal die Here die goeie uit die slegte bring sekerlik goedheid in guns en ek kan in die toekoms baie dinge verkeerd doen maar God gaan steeds genadig wees ek sal allerhande probleme in my lewe hê maar uiteindelik sal ek wen want ek sal vir ewig in die huis van die Here woon en ek gaan eendag deel hê aan die heerlikheid van die Here hoekom verdien ek dit nee want hy's lief vir my maar onthou goedheid en guns volg nie almal nie hulle volg net die persoon wat kan sê die Here is my herder en daarom my vriend wil ek vandag vir jou baie ernstige vraag vra wie is jou herder dis die vraag is jy jou eie herder wie bestuur jou lewe as jy sê ek is my herder kan goedheid en genade en guns jou nie volg nie en jy sal nie vir ewig in die huis van die Here kan woon nie dis vir mense wat sê ek is in die kudde Ek is 'n skaap in God se familie. Die Here is my herde. En daarom as jy dit kan sê, met vertroue kan sê, dan sal jy kan sê en ek sal vir ewig in die huis van die Here ween. Kom ons bygoe ons hoofde in aanbidding. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie. Dankie dat goedheid en guns ons volg al die dae van ons lewe. En dankie, Here, dat U met ons op pad is. Met hierdie goedheid en guns wat U ons me bewaar elke dag van ons lewe dat dit ons bewaar vir u huis waarin ons op pad is. Dankie Here dat u vir ons dit voorberei het vooraf dat ons sal kan deel in u heerlikheid. Dankie dat ons hierdie toekoms hoef te vrees, nê Here. Dankie dat ons dood net 'n oorgang is op pad na u toe. Dat u vir ons 'n deur kom oopmaak uit hierdie jammerdal uit waarin ons lewe. Maar Here, dankie dat terwyl ons hier lewe, dankie dat u goedheid en genis ons volg dat U in U goedheid ons beskerm en ons bewaar en ons help om daar uit te kom. Dankie Jesus. Ons eer U in U naam. Amen. My liewe vriend, ek gaan die seën van die Here uitspreek en dan gaan ek vra dat jy weer na die laaste lied sal luister. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Hy's langs jou om jou in sy arms toe te vervul. Hy jagter jou om die aanvalle van die booshaft te slaan. Hy's onder jou om jou te dra as jy maar val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Hy's bo kan jou om jou te seën en binne jou om jou te lei met sy heilige gees. En so seën die drie enige Herer God jou nou. Wiese guns en goedheid jou sal volg al die dae van jou lewe en dat jy sal tuiskom in die huis van die Here na jare se lewe. In Jesus naam. Amen. The Lord's my shepherd I'll not want. He makes me lie in pastures green. He leads me by the still, still waters. His goodness restores my soul. And I will trust, and in trust, you, in, oh. trust in you, and I will and trust, trust, in you, trust, oh. trust in you, for your and endless mercy follow me. follows me, your goodness anoints my head with awe and my cup it overflows with joy I feast on His pure delight and I will trust in His love we'll try